Alistair, ek wil net graag die klank instel vir jou. Ek het nou gedink wat Romanus nodig het, is my sagte, strelende stem, om daai oordromme op te maak. Baie dankie, Pastoor Bennett, dis lekker om hier te wees, dis soos 'n kind wat lanklaas by die huis was, wat weer by die huis is, so bietjie besig gewees die afgelope tyd, maar my hart is altyd hier, en dis vir my en Wilma lekker om hier te wees. Ek het so bietjie halwe glimlag gekry, toe ons nou kom sit, toe sê Wilma vir my, druk so bietjie hier's 'n nuwe pyn. En toe dink ek op ons ouderdom, kom daar elke dag nuwe pyne. Maar ek het so grappie op 'n WhatsApp gekry hierdie week, oor die ouderdom wat my eintlik laat glimlag het. Die man staan so en staar na iets en hy sê, hierdie internet is darem maar baie interessant. Sy vrou draai om en sy kyk vir hom, sy sê, dis die mikrogolfoond. Nou, dis soms asof ons deur mekaar raak met die internet en die mikrogolfoond, maar dis vir my baie lekker om hier te wees vanoggend. Die ou mense het 'n manier gehad om dinge te sê wat so oulik was, dat jy nie eintlik enige verduideliking nodig gehad het nie. Dink maar so 'n bietjie aan die Bobbejaan gaan haal agter die berg. Julia, dit klink vir my na 'n storie wat jy kan skryf. Die Bobbejaan gaan haal agter die berg. Eintlik het 'n mens nie nodig om dit te verduidelik nie. As iemand dit sê, kry jy 'n prentjie in jou kop en jy weet presies wat dit beteken. 'n Ander een wat ek kan dink, wat miskien 'n bietjie meer verduidelikend is hy het die pot heeltemal misgesit. Nou as jy dit hoor, kyk, dan kry jy 'n prentjie wat baie sê, en jy het glad nie nodig om dit te verduidelik nie. Nou, my ma het nooit die woord swanger gebruik nie. Ek kan eintlik nie onthou dat my ma ooit gepraat het van so en so is nou swanger nie. My ma het altyd gesê, daardie persoon verwag. Ek het altyd gedink, dis baie snaaks, tot ek nou begin groter word het, en ek besef het, dat wat my ma sê, geen verduideliking nodig gehad het nie. As sy gesê het, sy swanger, dan kon 'n mens nog gesê, wat bedoel jy? Maar as sy gesê het, daardie dame verwag, dan het 'n mens geen verduideliking nodig gehad het nie. Jy het geweet, daar's 'n paartjie wat bly is. Jy het geweet, daar's 'n paartjie wat opgewonde is. Ek kan onthou, daar was seker nie, of daar was min tye in ons lewe, dat ons so opgewonde huis toe gery het, as daardie dag, 2 keer, wat die dokter vir ons gesê het, julle verwag. Jy het 'n blydskap en 'n afwagting in jou, en al wat jy wil doen, is jy wil die telefoon optel, en jy wil jou ma en pa bel, en sê, weet julle wat? Ons verwag. Dan sê hulle, dis wonderlik, julle verwag, dan sê ons, nee, julle ook. Want as ons verwag julle, en dis naderhand 'n hele familie wat verwag. En dan gaan kuier ons by die vriende, en ons sê vir hulle, kom sit. Dan
dan sê hulle wat, ons sê ons het nuus. En dan weet hulle dadelik. Hulle sê, wat? Verwag julle? Dan sê ons, ja, ons verwag. Verwag, sê dit alles. 'n nuwe lewe is op pad. 'n wonderwerk is op pad. Dit bring blydskap ten spyte van die soeibrand. Dit bring opwinding ten spyte van die narheid. Dit bring vreugde ten spyte van die ongemak en die pyn. En ek onthou toe Wilma ons oudste kind verwag het, toe was sy so 7,5 maande, 8 maande swanger, en ons word een oggend wakker en sy sê, ek kan nie beweeg nie. En vir 3 weke het sy so kribbel geloop, want hy, die babietjie, het op 'n senuwee gedruk, wat onuitspreeklike pyn veroorsaak het. En sy het soos 'n kribbel vroutjie geloop, en dan kyk mense vir hulle sê, shame, kyk daai arme krepele vroutjie, en nou sy nog verwagtend ook. Ten spyte van dit alles, groot vreugde. En ek sit hier, daar waar Netjie sit, 2 maande terug, hier in die kerk. En pastoor, voor jy begin preek, voor ons begin het, was daar iets op die skerm. En ek lees, verwag net die beste. Wow. Dis toe dat ek begin dink het oor die woord verwag. Daar het ek gesit, ek kyk na die skerm en ek sien, pastoor het seker geskryf, of Julia, verwag die beste. En die vraag kom by my op, Alistair, verwag jy? Alistair, is jy verwagtend? En dis eintlik die vraag wat ek vanmôre met jou wil deel. Dat ons saam vanoggend dink oor hierdie vraag. Verwag ek? Ervaar ek elke dag van my lewe daardie blydskap van iemand wat verwag? Ervaar ek daardie opwinding, daardie afwagting, daardie verwagting, ten spyte van die soeibrand van hierdie lewe. Ten spyte van die narheid wat hierdie lewe dikwels ons pad langs bring. Ten spyte van die pyn en die ongemak en die ongerief wat dit vir ons meebring, vra ek vanmôre, as jy daarby verby kyk, kan jy sê, ek verwag, ek is opgewonde, ek is so bly. En ek lees toe ek by die huis kom, toe gaan kyk ek bietjie na versies in die Bybel oor verwag. En ek het nou nie gekyk na versies soos die een oor Maria en Elisabeth wat 'n baba verwag het nie. Maar ek het gaan kyk en ek lees in Psalm 27 vers 14. Lees ek hierdie woorde. Vertrou op die Here. Wees sterk en skep moed. Ja, vertrou op die Here. En ek doen wat ek baie keer doen en julle kan dit gerus probeer. Dis 'n groot seën. En dit is om daardie versie in ander vertalings
te gaan lees. En ek kom af op een van my gunsteling vertalings, die Message vertaling, en ek het dit nou maar vrylik in Afrikaans vertaal, maar hy sê, Psalm 27 vers 14, wag op die Here en verwag, vol vertroue van hom. So, het julle gehoor? Nou, julle kan nie my nie hoor nie. Maar ek wil vra, julle weet hoekom is my ore so groot. Dis my ma se skuld. Sy het altyd my ore so gevat, dan sê sy, wat is hierdie? Dan sê ek, dis my oor. Dan sê sy, hoekom het jy hulle? Dan sê ek, om te hoor, dan sê sy, nee. Nie net hoor nie, luister. Want jy weet, ons kan die geluide daar buite hoor, maar ons luister nie daarna nie. Ek wil hê, julle moet vanmôre Psalm 27 vers 14 in die Message hoor, waar die psalmdigter sê, wag op die Here en verwag vol vertroue op hom. Wees sterk. En laat toe dat jou hart moed skep. Wag op die Here en verwag onvoorwaardelik op hom. Dan vra ek nou weer vir myself en vir jou die vraag. Verwag jy? En ek het aan die begin, het ek so 'n bietjie gespot met die ouderdom. En as ek kom by verwag, het ons in die natuur 'n sekere tyd waar dames nie meer eintlik kan verwag nie. My ma, soos julle weet, was 46, toe sy gedink het sy het 'n maagvirus. En toe sy dokter toe gaan, toe sê hy, mevrou, sit. Jou maagvirus gaan 7 maande vat. En hier voor julle staan my ma se maagvirus. En toe het mense gesê, hi, Joey, 46 en 'n baba. Wilma en Ria se ouma was 48 toe oom Fanie gebore is. 48 toe hulle jongste oom gebore is. Maar ek sien 3 weke terug, sien ek 'n dame in die hospitaal, nadat sy geboorte geskenk het aan 'n pragtige, gesonde dogtertjie. Sy is 67 en haar man 70. So dames, daar is nog hoop. Wat ek eintlik wil sê is, geestelik gesproke, verdwyn die ouderdom. Ek wil vir julle sê, een van die grootste gevare wat ons op ons ouderdom teekom, is die probleem dat ons ophou verwag. Dat ons weet, verwagting van die Here het niks met ouderdom, geslag, geleerdheid, het niks te doen met wie of wat ek is nie, maar het daarmee te doen dat ek as 'n kind van die Here daagliks die blydskap en die vreugde en die opwinding van verwag behoort te geniet. En ek dink, Julia, daai versie of daai spreekwoord het jy vir my geskryf. Want weet julle, ek is mos maar 'n baie morbiede tipe mens. Wilma sê baie keer vir my, vir wat lyk jy vandag alweer soos 'n opgewarmde sopbeen?
En ek dink hierdie versie op 68, Julia, het tot my 68-jarige hart gespreek en gesê, verwag die beste. Verwag. Wanneer 'n vrou verwag, word sy visies groter en groter en groter. En ek weet, vroue kla dikwels dat hulle onooglik voel en lelik voel. Vir my was my vrou aan die mooiste tye van haar lewe toe sy swanger was. Ek weet ek het 'n oom gehad, my ma se broer. Hy het gesê hy sal 10 dae te perd ry om 'n swanger vrou te sien. En ek wil vir julle vandag sê, dames, ek het toe Wilma swanger was, elke maand 'n foto geneem. Nou nie soos die jonges deesdae neem, wat daar nie veel klere aan is nie. Ek het daar daarin met alles aan gefotografeer, maar so van die kant af. En sy het nie geglimlag nie, want sy het niks daarvan gehou nie. Ek wag, sê jy lyk so pragtig, dan sê sy vir my, ek het 'n spieël. Maar weet julle wat? Ek dink 'n vrou is op haar mooiste as sy verwag. Kan ek vanmôre vir julle sê, kinders van die Here is op hulle mooiste as hulle verwag. Kinders van die Here wat verwagting het vir môre. Ai, hier in Suid-Afrika het ons begin vergeet om te verwag met blydskap en met vreugde en met afwagting. Daar's 'n groep wat hulle op Facebook gestig het. Ek weet nie wie van julle behoort daaraan nie. I'm staying. Lees dit 'n bietjie. Binne 'n maand was daar amper 'n miljoen mense wat aan daai groep behoort het. En weet julle wat sê hulle? Almal skryf daarop, ons verwag. Dis lekker. Dis wonderlik. Dis die mooiste wanneer 'n kind van die Here verwagting het vir môre, vir volgende maand, vir volgende jaar. Ek gaan besoek nou die dag iemand hier by Susan Strydom ouetehuis. En toe ek so op die stoep loop, sit die bejaarde mense daar, 'n hele klomp van hulle. Daar sit 'n oom en tannie, en hulle hou mekaar se hande vas, en ek groet, ek sê, môre, hoe gaan dit? Hulle sê, baie goed, dankie. Nou, dit was my bietjie vreemd, want meeste van hulle daar, klaar. Maar die oom en tannie sê, baie goed, dankie. Ek sê, hoekom? Hulle sê, ons verwag ons kinders môre. Oh. Weet julle wat? Ons het 'n verwagting. Toe ek groot geword het, het ons in byna elke diens in die AGS gesing oor die wederkoms. Ons verwag. Dit maak nie saak van die naar en die swybrand en die ongerief en die ongemak nie. Ons verwag. En dan wil ek weer vanmôre vra, voor jy hier uitstap, saam met my, vra vir jouself, nie die persoon langs jou nie, vra vir jouself, verwag jy? Groei daardie verwagting. Word dit groter en groter en groter en sterker. Toe my vrou ons kinders verwag het, het ons nie die voorreg gehad om te weet wat dit is nie. Ja, ons het geweet dis 'n kind. Maar ons het nie geweet of dit 'n seentjie of 'n dogtertjie is.
Ons het probeer raai. Die ou mense het mos iets gesê van, as jy voordra, en as jy rondom dra. En ons het gekyk, en ons het gemeet, en ons het geraai, wat verwag ons? Ons het nie eintlik omgegee, of dit 'n seentjie of 'n dogtertjie is nie, maar ons het probeer raai, ons het nie geweet hoe die kind gaan lyk nie. Deesdae, kry jy 'n 3D, of 'n 4D foto van jou kind, nog voor die kind gebore is, en jy kan presies sien, hoe die kind lyk, voor jy hom eers in jou arms vasgehou het. Weet jy wat jy verwag? Want ons hoef nie te raai nie. Ons hoef nie te wag, te kyk, wat ons gaan kry nie. Ons kan verwag, en ek wil vir julle neem na die woord van die Here toe in Romeine. En daar skryf Paulus, en luister baie mooi, dis Romeine 4 vers 17. Luister, hoor, nie net hoor nie, luister. By die God in wie Abraham geglo het, was die belofte, as het ware, alreeds 'n werklikheid. Dis nou soos 'n 3D foto. Daardie belofte van wat ek gaan hê, ek weet klaar, die baba's nog nie 'n werklikheid, nog nie in die lewe inkom nie, maar ek weet, dis 'n seentjie, sy neus lyk so, sy oë lyk so, daar gaan hare wees. Asof dit reeds 'n werklikheid is, by die God in wie Abraham geglo het, was die belofte reeds, as het ware, 'n werklikheid. Hy is immers 'n God, wat dooies lewendig maak, en deur sy roepstem, dinge wat nog nie bestaan nie, aanspreek asof hulle reeds 'n werklikheid is. Dit is so opwindend. Ek het nou gedink iemand gaan opspring en sê yes, yes, yes. Hierdie goed, hierdie dinge, hierdie beloftes wat ek verwag, ek hou dit nog nie vas nie. Ek sien dit nog nie. Maar ek het 'n 3D foto van die Here wat ek dien, maak dit vir my 'n werklikheid, asof dit reeds bestaan. Julle weet selfs in die nie-Christelike denkwyse van positive thinking, sê hulle, think of what you want, as if it is already there. Nou ek weet nou nie op wie vertrou hulle daarvoor nie. Maar ek weet, as ek begin dink aan dit wat nie bestaan nie, asof dit reeds bestaan, al hou ek dit nog nie vas nie, weet ek my vertroue is op die Here. Wat verwag jy? Paulus gaan verder en hy noem vir ons Abraham, en ek wil hê julle moet bietjie dink aan Abraham. Hy het verwag. Hy het verwag Sarah gaan verwag. Sy verwagting was nie net vir een seentjie nie. Sy verwagting was vir kinders en kleinkinders en 'n nageslag so sterre in die hemel en sand aan die see, en die mense het vir hom gelag. Hy's nou al oud. Maar hy het daaroor gepraat, asof dit reeds 'n werklikheid is. En mense het naderhand begin dink, hy het regtig hier in sy kop, is hy nie meer lekker nie. Maar Paulus skryf en hy sê, teen alle verwagting het Abraham verwag.
As ons na die omstandighede kyk, gaan ons nie verwag nie. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of the earth will grow strangely dim. En jou verwagting sal 'n werklikheid kan word. Abraham het geglo teen alle verwagting dat hy die stamvader van baie volke sou word op grond van God se belofte. Ek wil afsluit. En dis seker die belangrikste wat ek nou gaan sê. Abraham het verwag omdat hy in 'n verhouding was. Dames wat verwag, meeste van die tye, is in 'n verhouding en het intieme gemeenskap in daardie verhouding. Ek en jy kan verwag wat Julia op daai boodskap geskryf het. As ons in 'n intieme verhouding en gemeenskap met die Here is. Sonder 'n verhouding, sonder intieme gemeenskap, raak niemand verwagtend nie. En ek wonder baie keer hoekom my verwagting nie meer daar is nie. Dan weet ek dat die oorsprong van my verwagting het skade gelei. My verhouding met hom, waaruit my verwagting gebore word. My intimiteit met hom. Daar's niks meer intiem as 'n verhouding tussen 'n man en 'n vrou wat daarna swanger is. Ons behoort so 'n verhouding met hom te hê, en uit daardie verhouding kom verwagting. Onthou julle die koortjie? En ek's nou jammer vir julle, maar ek gaan hom sing. Expect a miracle every day. Expect a miracle when you pray. If you expect it, God will find a way to perform a miracle for you today. En as ons in Afrikaans vertaal, verwag 'n wonderwerk elke dag. Verwag. Maar die woorde van hierdie koortjie sê, if you expect it when you pray. Wat is pray? Gemeenskap met hom. En dan dink ek aan nog 'n baie ou lied, baie jare terug. Ek onthou die woorde wat gesê het, how long has it been since you talked with the Lord? En ek praat nie van elke dag se gebed nie. Ek praat van intieme verhouding, waaruit daar verwagting kom. Nou wil ek vanmôre vra, asseblief, moenie toelaat dat jou omstandighede jou verwagting verpletter nie. My dogter en haar man is nou 6 jaar getroud en hulle sukkel om swanger te raak. Daar's baie trane. Daar word baie gebid. Daar word baie geld uitgegee. Want dis vir hulle belangrik. Hoe belangrik is dit vir jou?
dat jy geestelik verwag. So belangrik dat jy daaroor sal huil. So belangrik dat jy daaraan tyd sal spandeer. So belangrik dat jy geld sal uitgee daarom. Verwag jy. Moenie toelaat dat jou verwagting geaborteer word deur wat ander mense sê of dink. Ek weet ek het dit al gesê, maar ek sluit nou af. Ons ken almal Jesaja 40, vers 31. Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Ons gemeente se naam sê ons verwag, glo en lewe. Verwagting en lewe. Ek vra vanmôre, ek vra dit vir myself, dat ek iewers op 'n spieël of op die yskas sal skryf, Alistair, verwag jy? En dat ek seker sal maak, ek doen alles in my vermoë om gedurig verwagting te wees. Ek lees nou die dag in die koerant iewers op, weet nie waar nie, van 'n dame wat nou 22 kinders in die lewe gebring het. En ek sien daar's baie hier wat sê, nou ek verwag nie julle moet 22 kinders hê nie, maar ek verwag ons moet meer as 22 keer verwagtend wees van die Here. Ons raak te min verwagtend. Ek en jy, die wat verwag van die Here, kry nuwe lewe. Ek wil vir jou 'n geleentheid skep. Net 'n minuut met die Here te praat. Net daar waar jy sit. Jy kan hardop praat as jy wil. Jy kan sag praat as jy wil. Jy kan in tale praat as jy wil. Wil jy moet weer begin intiem. Intiemer as intiem raak. En dan gaan Pastoor Bennett vir ons bid. En glo en lewe kom ons raak swanger met God se beloftes aan jou en aan my. Wat dit ook al is, dat jy vanmôre sal verwag vir jouself, vir jou familie, vir jou gesin, vir jou gesondheid, vir jou finansies. Verwag. Kom ons sluit ons oë en dit sal dalk doodstil wees. Tensy 'n paar van julle hardop gaan bid. Maar ek wil sê, jy moet nou daar waar jy sit. Die Here, maak my swanger. Ek wil verwag. Liefdevolle Heer, Hemel Vader, die woord leer vir ons dat geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, die dinge wat ons verwag, die dinge wat ons graag wil hê moet gebeur. Here, ons wil dit graag deurtrap met U en deurwerk met U in gebed. En vir U sê, Here, dis ons verwagting. Ons het nodige oplossing in hierdie area. En ons weet die bron van ons antwoord is die Here.
Here, vanmôre bid ons dat daar 'n nuwe verwagting sal wees, 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien. Here, dat vanmôre elkeen reeds met diepe dankbaarheid in die geloof die oorwinning sal vat en sal dankie sê. Here, al het die ouers nog nie die kind gesien nie, is hulle dankbaar vir die feit dat daar 'n verwagting is. Here, vanmôre weet ons daar is antwoorde nodig in baie lewens. Uitkomste nodig. Daar is die hoop in harte wat brand vanmôre vir oplossing van intense en diepgaande behoeftes. Here, vanmôre bring ons dit na U toe met 'n verwagting dat ons hemelse Vader dit sal raak sien, sal hoor en sal antwoord op 'n unieke, 'n goddelike en bonatuurlike wyse. Dankie vir hierdie besondere woord, Here. Ons wil vanmôre by hierdie woord stil staan en sê, Here, help ons as gemeente om met verwagting na die toekoms te kyk, rondom die groei en die redding van siele. Here, in ons hart brand daar die begeerte, die verlange vir die redding van siele, die optel van mense, die oplossing van hulle probleme, die genesing van hulle geestelike gebroke lewens, Here, dat daar 'n dramatiese groei en ontwikkeling sal kom, nie terwille van die getalle nie, maar terwille van die uitbreiding van die koninkryk, van die werk van die Here hier in die Moot. Here, ons kyk met verwagting uit na antwoorde, goddelik en bonatuurlik, ver meer as wat ons kan verwag. Ek bid dat elkeen die seën en die oorvloed van die Here sal geniet. In Jesus naam bid ek dit. Amen. Amen. Wow. Wat 'n woord. Wat 'n woord. Wat 'n woord. Iets 'n begeerte. Vat dit na die Here toe en die skrif sê vir ons in Filippense 4 vers 6 sê hy sê, maak jou begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend by God. As jy begeerte het vir iets wat moet gebeur in jou lewe, maak dit bekend by die Here en sê, Here, ek begeer hierdie. Soos 'n ouer wat begeer om 'n babietjie te hê. En dan maak jy dit bekend en dan met dankbaarheid sê jy reeds in die geloof dankie en laat die verwagting in jou hele lewe groei. Mag die Here hier in die boodskap seën. My vriend, baie dankie. Jy het my geseën met 'n nuwe visie vanmôre vir ons gemeente. Mag die Here jou seën. Ja, daar gaan op die gewag word vir die 10 en offergawe. Nou ek kyk uit met verwagting vanmôre na baie spesiale offerande, dat ons hierdie maand 'n dubbele maand sal geniet, omdat dit, jy weet, is mos nou bonusmaand, is dit nie waar? Dan kan ek mos, die broeders hier, ons kan ons 'n verwagting hê dat die gemeente ook 'n bonus sal kry van ons het so baie uitgawe gehad rondom die herstel en rondom uitgawes van die kersseisoen en so aan. So baie dankie vir die getrouheid aan die werk van die Here. Kom ons staan en sing ons hartlik saam terwyl op die gewag kom.